Nou, as jy dalk nou eers ingeskakel het op die groot ontbyt, jy dalk nou gister misgeloop, ons gesels so 'n bietjie makeover. En of dit nou is oor die uiterlike of dit nou is oor jou tuin, jou huis of dalk nou soos vandag die geval meer oor die innerlike, ons kry kenners om met ons daaroor te gesels. So vandag 'n voorreg om te kan gesels met Eunice van der Merwe. Eunice, baie welkom. Jong, dit is 'n voorreg en baie lekker om hier te wees. Dankie, Henry. Eunice, dalk het vir iemand wat jy nou nog nie ken nie, dan weet ons nou sommer hulle kyk nie die groot ontbyt nie, want jy's nou eintlik 'n bekende gesig met ons inspirasie wat ons doen in die begin van die dag. Maar dalk het so vinnige oorsig, waar kom jy vandaan? Wat doen jy? Waarmee is jy besig? Hoofsaaklik het ek 'n maatskappy as ook 'n bediening wat fokus op die Bybelse salfolies. En dit het natuurlik uitgebrei dat ek werkswinkels daaroor aangebied het. En weet jy, dit het outomaties gelei na inspirasie en motivering, want elke plant in die Bybel het 'n boodskap van sy eie. Sure. So en ek het net gesien die effek daarvan op mense was fenomenaal. Ja. So ons gesels vandag so 'n bietjie oor die innerlike. Ons wil van die mense so 'n bietjie 'n beter jy maak. Nou hulle sê ons nou maar wat die hart van vol is. So ons moet maar so binne so 'n bietjie begin delg. Ja. As jy die term innerlike makeover hoor, wat kom eers by jou gedagtes op? Weet jy, dit maak my ontsettend opgewonde en baie nuuskierig, want dit sê dadelik vir my daar is hulp. En die meeste van ons is in 'n groef, jy weet. Hulle sê ons net die enigste iets wat verskil tussen 'n groef en 'n graf is die diepte. Maar ons het dit almal altyd nodig. So dit maak my baie opgewonde en dit sê vir my, joh, daar's mense wat my gaan inspireer en wat my gaan help. Nou, daar's twee uitkyke oor die lewe. Daar's mense wat sê, jy weet, werk aan jou sterkpunte, vergeet van jou swakpunte en dan is daar weer mense wat sê, nee. Jy moet eers werk aan jou swakpunte sodat jy uit dit uit sterkpunte kan maak. Wat is jou opinie oor die? Henry, ek wens ek kon die vraag verander. En dit is nie dat ek fokus op of verbeter aan of swak of sterkpunte nie, maar verbeter jy jouself. En vir my, wat vir my persoonlik onbeskryflik gewerk het, was om te fokus op my drome en om aksiestappe te hê om by my drome uit te kom. En toe kom ek agter my swakpunte, genade, want ek het 'n droom om 'n boek te gaan vrystel in Duitsland. En ek moet my finansies in plek kry. Kyk, maar ek is glad nie goed daarmee nie. Oeg, ek sukkel. En skielik moet ek na my begroting kyk. So hier is een van my swakpunte, maar ek is so gemotiveerd deur my droom dat skielik doen ek alles reg. So, maar as ek hierdie vraag moet antwoord, sal ek sê, werk aan jou sterkpunte. En wat my, wat terugkom na my toe, is 'n boek wat Arnold Mol geskryf het. Ouerskap is nie kinderspeletjies nie. En daarin het hy vertel van sy een seun, wat wonderlik was in wiskunde, maar gesukkel het met sy ander vakke. Toe laat hy hom ekstra klasse loop in wiskunde. En almal het vir hom gesê, nee, maar dit is nie wat hy nodig het nie. Toe sê hy, maar kyk net 'n bietjie. En wat toe gebeur is dat sy wiskundepunte het so opgetel, toe tel sy ander vakke ook op, want daar het iets in hom gebeur. Ja. Jy weet, daar het 'n motivering, daar het momentum gekom en dit het die swakker vakke ook opgetel. Ja. Ek wil ook sê, kyk, Henry is jonk, hy is nog nie so goed met TV werk nie. Hoe hanteer mens negatiewe kommentaar soos daai? Asseblief help. Wat nou totaal nonsens was, maar dit is 'n goeie voorbeeld. Ons sit hier en jy's baie blootgestel. Ja. Jy weet nou, ons praat van innerlike en ons praat van drome. En is regtig, dit vat een ou wat terwyl jy werk vir jou boodskap stuur en sê, "Ja, maar jy's al 'n patetiese op die TV, jy's maar 'n lelike mens." Mense. Maar jy verstaan, maar hoe hanteer 'n ou negatiewe kommentaar? Ek wil nou sê daar's twee goed, maar ek weet nie of my eerste een gaan werk terwyl jy om kry terwyl jy besig is nie. Maar die eerste reël vir my is, en ek wil die Engelse woorde gebruik, react or respond. En react is, ek wil vir jou sê, daar's 'n 5 minute reël. Wanneer jy negatiewe 24 uur. Okay. So kwaad kan ek word. Maar wat ek wil voorstel is, in daai 5 minute reël, stel jou alarm op jou foon vir 5 minute. En in daai 5 minute gaan jy gou af. En jy sê alles wat jy wil sê en nie mag sê nie. Jy weet, jy sê net alles. Kry daai negativiteit net uit jou. En as hy 5 minute verby is, dan is dit klaar. En dan begin jy respond. En dit is stadiger. Jy dink. Wie dit vir jou gesê, waar is jy in jou lewe? En hoor jy, laat ek nie vir julle sê, daar's vreeslik krag in die pen. Gaan sit en gaan skryf daai goed neer en dink rustig daaroor. En hulle sê, alle suksesvolle mense het negatiewe kommentaar in hulle lewe gekry, maar hulle het dit almal gebruik om in te groei. Dis ongelooflik. As mens kyk na verandering in 'n mens, in die innerlike, dink jy 'n gelukkige mens om gelukkig te wees is 'n keuse? Ag, absoluut.
En dis harde werk. En jy sê dit is 'n fyn kuns om gelukkig te wees. Weet jy, ek hoor 'n baie interessante ding nou die dag en hulle sê dat ons breine is spontaan negatief. Jy moet werk om jou brein positief te kry. So om gelukkig te wees is natuurlik om positief te wees. So ons sal moet besef jy kan nie daarvan af wegkom nie. Dis maar dit is nie altyd maklik nie, want ek meen die lewe druk en ek weet Januarie is ek Rian het gister gesê January. So dit is regtig nie 'n maklike tyd nie. Almal wil net deur hierdie tydperk kom. Hoe maak 'n mens prakties om positief te wees? As jy iemand is wat meer geneig is om na die negatiewe kant te gaan, hoe word jy positief? Die eerste ding, en weet jy, ek is self besig daarmee. Ek het myself uitgedaag, want ek het 'n universiteit, 'n navorsingsstuk van gehoor. Hulle het $5.6 miljoen gespandeer oor op navorsing oor dankbaarheid. En hulle het aan die einde van die dag die studente almal oor 'n tydperk van 3 jaar uitgedaag. En ek wil dadelik sê, die eerste praktiese ding is wat hulle daar gedoen het met die studente. Die studente moes vir 30 dae elke dag hulle dankbaarheid neerskryf. En nie klaar nie. Kyk, daai nie klaar nie is 'n moeilike een. En aan die einde van daai 3 jaar het hulle teruggekom met die resultate en hulle het gesê daai studente was heel eerste gelukkiger. Hulle was gesonder, hulle het beter geslaap, hulle het baie minder stres gehad en hulle was beter studente. So ek het dit gehoor en ek het hier in Desember toe besluit ek gaan dit doen. En ek het vir my 'n dagboek gekoop en besef daar's krag in die pen. En die Bybel sê vir ons in Psalm 100 vers 4, sê, jy weet, wees dankbaar en sê so. Ja. So, dis een ding om net dankbaar in jou kop te wees en dit nie te sê nie, maar daarie of sê, of dit gaan neerskryf, is onbeskryflik belangrik. En dat goed gebeur in my. So, dis 'n baie praktiese ding wat ek kan sê, om gelukkig te wees, is om jouself te herinner elke dag aan die goed waarvoor jy dankie kan sê. Weet jy, as jy dink jy het niks om dankie te sê nie, sê dan dankie vir die pen in jou hand. Maar daar sal altyd iets wees. So dis die eerste praktiese ding. As ek kans het, wil ek gou 'n tweede ding vertel. Asseblief. Daar was 'n man, Lee Browser in Amerika, en hy was in 'n baie, hy was seker in Januarie, daai stadium van sy lewe, en hy het besef, hy is net so spontaan negatief, en hy moet homself prakties herinner om positief te wees, en om dankie te sê, en om gelukkiger te wees. En hy het 'n klip gevat, en ek het vanoggend hierdie klip saamgebring, want dit is my so kragtig. Hy het die klip gevat en in sy sak gesit, en hy sê as hy klip in die oggend in sy sak sit, dan sê hy vir iets dankie. Deur die dag, soos wat hy sy hand in sy sak steek, om miskien 'n sakdoek uit te haal, of wat ook al daarin te sit, en hy voel die klip, dan sê hy dankie. En as hy dit vanaand uithaal, dan gaan sê hy dankie. So, ja, weet jy, dit is so 'n praktiese ding, om te sê, vat so iets, herinner jouself, ons is nie van nature positief nie, ons is van nature negatief, kry iets om jou te herinner om positief te wees, en net 'n laaste statistiek oor gelukkig wees. Hulle sê dat van alles wat jy doen, 95% van alles wat jy doen, is die resultaat van jou gewoontes. Weet, dit is skokkend. Ja. So ons is eintlik uit gewoonte negatief, ons moet werk. Ja, dis amper om 'n nuwe roetine basis te begin. Dis instink wat niemand kyk na positiewe nuus nie. Nuus op televisie sou nooit gebeur het of aanhou werk het as dit positief was. Ons word heeltyd eers negatief en dan sal nou en dan 'n goeie storie oor pragtige leeuetjies vanoggend. Jy staan met die res is net moord en doodslag. So jy word gekondisioneer. En ek dink deur dit is daar 'n groot komponent van selfvertroue wat 'n groot rol speel. Hoe maak 'n mens om selfvertroue te bou? Dink jy dis ook maar deel van die proses om daai selfvertroue sterker te maak? Ongetwyfeld. Weet jy wat? Daar's twee goed. Hulle sê om selfvertroue te hê is om daardie een ding waarin jy goed is, werk verskriklik hard daaraan om die beste daarin te word wat jy kan. Is nie goed, dink ek, om in kompetisie te wees met ander so seer as wat jy in kompetisie is met jouself. Maar kry daai ding waarin jy goed is en doen dit uiters goed. Dis die een ding. En die tweede ding, daar is 'n wonderlike beginsel waarvan eintlik min mense weet. Wanneer jy droom en jy gee vir jouself 'n doelwit vir daai droom, wees vol detail. Skryf daai droom neer, skryf daai doelwit neer, skryf vir jou 'n datum neer. As jy gewig wil verloor, skryf vir jou daai kilogram neer wat jy op daai datum wil weeg. Wees ontsettend detail georiënteerd en dan kry jy daai aksiestappe wat jy vir jouself in plek sit om by daardie droom uit te kom. Klein drome, maar jy moet ook drome hê wat jou regtig stretch.
En wat die mens nie besef nie, is daar die momentum waarin jy kom, wanneer jy die aksiestappe doen en jy sien, maar daar is vordering. Daar die momentum gee vir jou endorfine af in jou brein. En dit maak jou meer kreatief, dit maak jou meer positief en dit maak jou baie gelukkiger. Ja. En dit gee jou selfvertroue. Janice, dankie dat jy met ons kom gesels het. Ek voel sommer innerlik oorgedoen en reg vir die lewe en mense kon nog lank gesels het, maar baie dankie. Dankie, Henry, dat is een voorreg. So gesels Janice van de Merwe, sy is pastoor en outeur en dit het van Mer Products en Training. Jy kan ingeskakel bly, want ons gaan maak nou 'n draai in die kombuis. Vir jou as luisteraar, hier is die klanke van Matthew Mull.